Goeiemôre broers en susters, kan julle my mooi hoor daar agter? Waar is hy? Yes. Kom ons buig ons hoofde en dan bid ons saam. Ons almagtige drie-enige God, so baie dankie vir die geleentheid wat ons het vanoggend hier saam in U naam te mag wees en dat ons weet U is hier by ons teenwoordig. Vader, dankie vir so mooi geleentheid. Gee dat ons hierdie geleentheid saam kan geniet. Ons bid dit alles in Jesus naam alleen. Amen. Geliefdes, ek groet in die naam van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Ons gaan nou die lofliedere saam sing, lofprysing en aanbidding, Vlam 406. Ek wil kom stil word. Daarna liedboek 541, daar staan 'n kruis en dan die gemeentelied. En dan gaan ons net so saam bid en dan sing ons die loflied Jesus ons eer. Kom ons sing hierdie drie eerste liedere staande tot eer van ons Here. Ek wil kom stil word hier aan U voete. Ek wil kom hoor wat U vir my sê. Ek wil kom oopmaak vir U Gees, Heer. As ek my vrae voor U kom lê, want soveel mense sterf sonder Jesus, soveel mislei na die ewige dood, daar soveel oorvloed, selfsug en rykdom, wyl ander lei in hongersnood. Ek wil kom vra, Heer, wat van die kinders wat nood en lyding glad nie verstaan, wat van die mens wat stukkend en seer is, wat van die een wat eensaam vergaan. As ek dan vra, Heer, waar is die liefde, moet ek erken, dit lê nog by my. Hier in my selfsug stap ek gevoelloos by nood en seer van mens verby. Maak my 'n beeld van Jesus' liefde, om in die nood U hande te wees. Ek gee myself van U as 'n offer, onder beheer van die Heilige Gees. Hier staan ek voor U, net soos Jesaja. Raak my nou aan met U heilige vuur, sodat ek oral U liefde kan uitdra. Hier is ek, Heer, U kan my stuur. Hier is ek, Heer, U kan my stuur.
en taal en tyd in glorie glans berei vir hom beminde van die bruidegom. Ek is Magalies ons gemeente sing 'n lied om God te eer, vanuit die hoogte van ons berge styg lofsang tot U Heer. Hy is ons heiland, ons verlosser, hy is almagtig, loof hom weer. Ons gemeente prys die Heer. Heilig Heerser van genade, grote opgestane heiland, hy word in ons die kwade en ons almal om sy naam. Oor bergland langs die vlaktes waar die sitrus wille groei, kom reis die boodskap van die Heere wat ons steeds met ons bemoei. Uit sy almag en sy glorie sal hy altyd in ons bloei, en sy naam is vrede vors. Heilig Heerser van genade, grote opgestane heiland, hy oorwin in ons die kwade en ons almal om sy naam. Almagtig is die Heere, onveranderd in genade, met al sy liefde en sy milde gee hy altyd wat ons vraag. Ja, hy is Heere, hy is ons Vader, hy is die grondslag van bestaan, hy is die rugsnoer op ons baan. Heilig Heerser van genade, grote opgestane heiland, hy oorwin in ons die kwade en ons almal om sy naam. Uit die ruwe in ons aarde bring die myne skatte voort, hy is ons gewer en ons maker, omdat ons aan U behoort. Oor o Heere, oor ons roepstem, ons kom buig hier in die poort, saam verenig in die woord. Heilig Heerser van genade, grote opgestane heiland, hy oorwin in ons die kwade en ons almal om sy naam, en ons almal om sy naam, en ons almal om sy naam. Vriende, ek wil eers van hierdie geleentheid gebruik maak, want ek wil nie vergeet nie, en ek wil graag 'n oomblik gee daarvoor. Ek seker u almal het nou al vir Willie Hatting, wat die een van die sekuriteitsmanne is hier by die hek, al ontmoet en gesien 'n paar keer. Willie is okay, hy's by die huis, maar Willie het donderdag wat verby is 3 hartaanvalle gehad. En dit gaan nou met hom goed, hy is stabiel, hy is by die huis. En ek wil graag nou 'n geleentheid gee dat ons spesiaal vir Willie en sy vrou en sy vriende ook hier by ATKV aan die Here opdra. Willie het sommer vinnig so in ons harte ingekruip. Julle sal onthou, dit was ek en Willie
wat die twee ouens was wat met die sitrusfees daarvoor was. So kom ons neem so geleentheid en ons dra vir Willie aan die Here. Kom ons word stil voor ons Here. En ons bid dit almal saam in Jesus naam. Amen. Vriende, kom ons sing 'n loflied tot eer van ons Here. Ons sing Liedboek 417, Jesus, ons eer en ons sing dit staande tot eer van ons Here. Lukas de Villiers en sy gesin sommer vir ons hulle saam vorentoe kom asseblief Lukas. Lukas en Irene en Jean en klein Liam wat op die heup is, het baie vinnig, kom staan hier reg voor my, het baie vinnig in ons gemeente se harte ingekruip, staan hier voor my, dan loer julle vir my, julle kan maar so om die doop vond, ja, staan daar, baie vinnig in ons gemeente se harte ingekruip, en baie vinnig deel van ons geword. Hulle, die van julle wat dalk nog nie ontmoet het nie, hulle is van Rustenburg af, en hulle bly eers hier so net hier by Buffelspoort gebrei, en nou is hulle binne in die dorp, en ja, julle het sommer die mooie Afrikaanse spreekwoord, Charlie sal het ook verstaan, julle het sommer boots and all ingeklim klaar binne in die gemeente, en so dit is baie lekker om julle wat net sommer so ingeklim het en gesê het, maar ons wil betrokke wees en ons wil dit en ons wil dat, en dis heerlik om julle so hier by ons te hê. Nou, die lekker wat ons vandag doen, en herinner my so bietjie aan my ou Tswana sending daar in Delarywal, want in die Tswana sending, as jy die geleentheid het om 'n Sondag op te tree by een van die Tswana dienste, dan doen jy alles wat in die handboek van die erediens staan. Daar is mense wat afgesny is van die gemeente, jy bring hulle weer terug in die gemeente in, dan is dit op daai dag wat jy ander mense afsny van die gemeente af, dan is daar wat belydenis van geloof af lê, dan is daar wat doop, en jy trou so tussenin, en jy bevestig ouderlinge in die haak, jy doen so alles.
regtig so op so een dag, dis so 2 uur en jy preek nie 'n woord nie. En vandag is amper so met julle gesin. Lukas lê vanoggend belydenis van geloof af. Hy is gedoop, maar hy lê belydenis van geloof by ons af vanoggend en dan hierdie mannetjie wat nou so vir my loer, word dan daarna gedoop. So dis so voorreg om so amper alles met julle gesin vanoggend te beleef. Geliefdes in die Here Jesus Christus, die openbare belydenis van geloof is ingestel om aan verbondskinders die geleentheid te gee om persoonlik voor God en die gemeente rekenskap van hulle geloof te gee. So antwoord hulle op die toesegging van God se beloftes in die doop. Om belydenis van geloof af te lê beteken dat jy, Lukas, met die mond bely wat jy ook met die hart glo naamdat Jesus die Here is. Dit is 'n belofte wat jy maak om alleen op hom te vertrou, om te lewe volgens sy woord, getrou deel te neem aan die erediens en aan die alle aktiwiteite van sy kerk. Om te volhard in die gebed en om God op alle terreine van die lewe deur woord en daad te verheerlik. Voorts beteken die openbare belydenis van geloof dat jy verklaar dat dit jou opregte voorneme is om in hierdie belydenis te volhard en steeds daarin te groei. Aangesien jy die kerkraad oortuig het van jou genoegsame kennis van die Bybel en van die leer van die kerk en van jou persoonlike geloofsvertroue, het die kerkraad met blydskap toestemming verleen dat jy in die openbaar belydenis van geloof mag aflê. Daarom versoek ek jou voor God en sy gemeente op die volgende vraag opreg te antwoord. Ten eerste, glo jy dat die leer soos in die Ou en Nuwe Testament en in die artikels van die Christelike geloof vervat is en in die kerk hier geleer word, die ware en volkome leer van die verlossing is? Ten tweede, beloof jy om as lidmaat van hierdie gemeente van Christus deur sy genade in die belydenis van die leer tot die einde van jou lewe te volhard en alle leringe wat daarvan afwyk te verwerp? En ten derde, beloof jy dat die Here Jesus Christus jou persoonlike verlosser is, dat jy hom liefhet, beloof jy om hom te dien, sy naam getrou te bely vir die mense en om aktief aan die werksaamhede van die kerk deel te neem? En ten slotte, beloof jy dat jy jou onderwerp aan die kerklike opsig en tug? Lukas, wat is hier op jou antwoord? Op grond van die genadeverbond soos verseël deur die doop, kragtens die belydenis wat jy sopas afgelê het, word hiermee verklaar dat jy nou belynde lidmaat is van die Nederduits gereformeerde gemeente van Marikana. In die goeie wedloop van die geloof moet jy al jou kragte inspann om die ewige lewe as prys te behaal. Daartoe het God jou geroep en het jy jou die goeie belynis voor baie getuies laat aflê. En gemeente, sien om na Lukas en sy gesin, ontvang hom en sy gesin as medelede van die liggaam van Christus. Moedig hulle aan tot liefde en goeie werke en bid vir hulle. Leef in liefde met hulle met mekaar saam, want ons Heiland het gesê, as julle mekaar liefhet, sal almal weet dat julle my disippels is. Ons gaan dan later sommer so geluk sê vir die doop en ook vir die belydenis van geloof aflegging. Ek gaan dan vra vriende dat ons dan oorgaan ook tot die doop. En daarom gaan ek dan vra dat Karina en Gawi Rousseau, sowel as klein Christopher, ook vir ons dan vorentoe kom, terwyl julle net so sit, sing ons lied 292, My Enigste Troos. Wag, laat ek net so herstel. Ek gaan eers vra dat Gawi en Karina vir ons vorentoe kom. En dan gaan Christopher op 'n baie besonderse manier ingebring word. Met mooi my varkies op hokke, hulle is in elk geval loop hulle los rond. Nou nie so deur mekaar so Charlie se varkies nie, maar myne is maar ook maar bietjie los. So ek gaan, terwyl ons nou sing My Enigste Troos in lewe en dood, dan gaan Christopher vir ons vorentoe gebring word. My father.
geliefdes in die Jesus Christus, vir die bediening van die doop met ons die volgende week en met ons hele hart daarop vertrou. Ons word gedoop om met die Here God 'n verbond van genade met en ons en ons kinders gesluit het. Reeds vir Abraham, die vader van alle gelowiges, het hy gesê, ek bring 'n verbond tot stand tussen my en jou, jou nageslag en al jou geslag. Dit is 'n blywende verbond. Ek sal jou God wees en ook die God van jou nageslag. In die Ou Testament het die Here die besnydenis en die Pasga as tekens gegee dat die verbond geldig is. Daarna het Christus gekom en hierdie verbond in sy persoon en deur sy verlossingswerk op 'n nuwe en finale wyse bevestig. As teken en waarborg hiervan het hy die doop en die nagmaal gegee. Die Here Jesus Christus het voor sy hemelvaart aan sy disippels die opdrag gegee om die doop te bedien. Hy het gesê, gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels. Doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek hulle beveel het. So het die Here hom verbind deur hierdie verbond om ons God te wees en ons te seën. Van ons vereis hy dat ons hom dankbaar en gehoorsaamheid sal dien. Kinders van gelowiges moet gedoop word omdat God die kind van begin af insluit in sy verbond met die gelowige ouers. Daarom is hele gesinne in die Nuwe Testament gedoop waar die ouer of ouers tot geloof gekom het. Of verstaan die kinders nog nie die doop nie, verander dit niks aan die geldigheid daarvan vir hulle. Trouwens, dit beklemtoon juist die feit dat dit God is wat uit vrye genade ook in hulle geval die initiatief neem van hulle verlossing. Die doop bevestig aan ons alles wat God ons skenk deur die genade verbond en maak ons telkens bewus van hierdie vaste grond waarop ons geloof berus. Daarom verbind die doop die ouers om hulle kinders soos hulle opgroei oor die betekenis en eise van die genade verbond in te lig, 'n voorbeeld vir hulle te wees in die uitleiding daarvan en hulle op te roep tot die toeëinde van God se beloftes. Geliefdes in Jesus Christus, u het gehoor dat die doop 'n goddelike instelling is wat die Here se verbond van genade aan ons en ons kinders waarborg en aan ons al die gawes van Christus skenk. Om te bevestig dat u die doop vir hierdie doel gebruik en nie uit gewoonte of by gelowigheid nie, moet u opreg op die volgende vraag antwoord. Ten eerste, bely u dat u kinders as dat u kinders in Christus aan God behoort en daarom as lidmate van sy gemeente gedoop kan word? Ten tweede, bely u dat die leer van die Ou en Nuwe Testament wat ook in die artikels van die Christelike geloof vervat is en in die kerk hier geleer word, die ware en volkome leer van die verlossing is? En ten derde, beloof u om hierdie kind van wie die vader en moeder is, in die leer, na die beste van die vermoe, te onderrig en te laat onderrig. Irene en Lukas, wat is jylle antwoord? Gaan we in Karina? Ja, dankie. Ek gaan vraag dat jylle dan hierdie kant so by my kom staan. Eerst in die gesin, ons staan hier by my. Ons gaan kyk of ons hier op die camera kan kyk. Ons staan ook hier die kant. En dan die kant. En dan. Net. Liam de Villiers, ek doop jou in die naam van die Vader. Ek doop jou in die naam van die Seun en ek doop jou in die naam van die Heilige Gees. Amen. Dankie Here, kan net so verby beweeg en kom ons net vir Christoffel en sy oorsig in kry. Staan bietjie nader Christoffel. So bykie tussen die gel deur die water inkom. Christopher François Russell, ek doop jou in die naam van Vader. Ek doop jou in die naam van die Seun. En ek doop jou in die naam van die Heilige Gees.
Ons almagtige drie-enige God, baie dankie dat ons kan weet dat U, ja Here, vir Lukas dit in sy hart gedring het om deel van ons gemeente te wil wees. En dat hulle, Here, plek gekry het waar hulle gemaklik is, waar hulle die liefde ervaar en waar hulle weet hulle wil dien. En dat U dan vir ons die voorreg gee om vanoggend ook klein Liam en 'n bietjie groter Christopher te kan doen. Dat ons net weer 'n keer kan sien, Here, hoe groot die genade is dat U kom en sê, jy, of verstaan jy nog nie alles wat hier gebeur nie, jy is myne, jy behoort aan my. Niks of niemand kan jou uit my hand uitruk. Dankie dat ons deel daarvan mag wees. Ons bid dit alles in Jesus naam alleen. Amen. Staan julle net so, ons gaan nou luister na 'n pragtige lied wat vir ons gespeel word, 10,000 redes. Terwyl ons daarna luister, gaan ek vra dat om Joel, wat vanoggend die kerkraad sit op diens is, saam met my hulle Bybels en ook die, wat noem is dit, doopseels oorhandig. Dankie. Om weer te sing wat my
Ons skriflesing kom uit Efesiërs hoofstuk 3. En ons gaan daar lees vanaf vers 14 tot vers 21. Dit is die tweede gebed van Paulus aan die Efesië en ons lees dit so saam. Daarom kniel ek in gebed voor die Vader, aan wie die hele gemeenskap van gelowiges in die hemel en op die aarde sy bestaan te danke het. Ek bid dat hy deur sy gees uit die rykdom van sy heerlikheid aan julle die krag sal gee om innerlik sterk te word. Dat Christus deur die geloof in julle harte sal woon en dat julle in liefde gewortel en gegrondves sal wees. Mag julle in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe wyd en ver en hoog en diep die liefde van Christus strek. Mag julle sy liefde ken, liefde wat ons verstand te bowe gaan. Mag julle heeltemal vervul word met die volheid van God. Aan hom wat deur sy krag wat in ons werk magtig is om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink. Aan hom kom toe die eer in die kerk deur ons verbondenheid met Christus Jesus deur al die geslagte heen tot in alle ewigheid. Amen. Ons tema vanoggend is: waarvoor sien jy kans in die toekoms? Waarvoor sien jy kans in die toekoms? As ons nou dink aan hierdie kinders wat nou gedoop is vanoggend, en as jy kan terugdink na jou eie doop, ek het nog 'n foto van my en my niggie wat saam gedoop is. Ons kan nie heeltemal agterkom wie is wie nie, want ons het al twee rokkies aan. Sy het so bietjie meer 'n blasserige velletjie as ek. Ek is baie mooi pink. Julle sal sien, selfs as ek lank in die son is, ek word net pinker. So mens kan so bietjie sien, daar's 'n verskilletjie. Het julle nog julle doopfoto's? Het julle? As jy so oud is soos ek en 'n bietjie ouer, so as jy 51 en ouer is, dan het jy almal rokkies aan, hè? Onthou julle? Niemand het pakkies aangehad, daar was 'n dooprokkie. Yes. Nou het ons 'n probleem as kinders seentjies rokkies dra, hè? Dis half ons wonder. Maar ons is gedoop in 'n rok. OK, ander preek vir 'n ander dag, né? Laat julle net so 'n bietjie dink. Dit is baie interessant. As ons so dink, ek wonder wat het my ma hulle gedink? Lê alles voor in die jaar 1972 toe ek gedoop is. Ek wonder wat het hulle gehoop alles vir my vir die toekoms. Ek wonder waarvoor het hulle alles kans gesien. Hulle kuier bietjie op die oomblik hier. Die hele familie is daar by die huis op die oomblik. Die sondaars het besluit hulle kuier eerder, hulle kom nie kerk toe nie, né? As jy hulle sien, spreek hulle bietjie aan. Hulle kuier sonder my, is verskriklik sleg van hulle. En weet julle wat? As ek nou so dink, my pa word 85, my ma word 83. As jy nou vir hulle vra waarvoor sien hulle kans in die toekoms? As jy daai ouderdom kom, dan sien jy partykeer nie eers kans vir so trappie nie. Is dit nie so nie? As jy ouer word, dan is selfs net so trappie vir jou gevaarlik. In 71, 72 het hulle gedink enigiets is moontlik. Ek bedoel die rand was sterker as die dollar. Ons het net mooi dinge gesien vir ons toekoms. En nou wil God vanoggend vir jou en vir my vra, vir julle wat kinders gedoop het, waarvoor sien julle kans in die toekoms? Dink 'n bietjie aan al die dinge wat jy weet gebeur het in jou familie die afgelope jaar of twee, die goeie dinge en die slegte dinge. Dink aan die hoeveelheid begrafnisse, troues, dope wat jy bygewoon het. As mens mos so by 'n begrafnis is, dan is dit baie belangrik om vir mekaar te sê, maar ons weet nie wie sin is dit volgende keer wat ons bywoon nie. En as ons so aan die toekoms dink,
in ons land, in ons dorpe, dan wonder ons. En my vraag is dan as Prins, waarvoor sien jy kans? As ons so slegte dinge sien gebeur met ander mense, soms as ons dalk so op Facebook sien, iemand is nog steeds vermis, vir omtrent 'n week of 10 dae al, of wat ook al, dan sê ons, die Here moet asseblief net nie dit met my laat gebeur nie, want sê ek, wat sê ons, want hoekom nie? Ons sê ek sal dit nie kan hanteer nie. So waarvoor bid jy? As jy met God praat en jy dink aan jou toekoms, al is dit net 'n dag of twee of die volgende 5 na 10 jaar, waarvoor bid jy? As jy dink aan dinge wat besig is om agteruit te gaan of goed wat gebeur, slegte goed met ander mense gebeur, waarvoor bid jy? Jy wat 'n pa of 'n ma of 'n oom of 'n tannie of 'n oupa en 'n ouma van klein kindertjies is, waarvoor bid jy? En bid jy en ek soos wat ons lotto speel? Bid jy soos wat jy lotto speel? Jy vat maar kans. Jy weet, dit is eintlik teen jou, die kans dat jy gaan wen is kraal. Bid jy en ek ook so? Ek het 'n partykeer die idee dat ons bid so. Ons gaan maar bid, ons kyk wat gebeur. Dit is interessant in Johannes 16 vers 33, dit is nie een van die bekende gedeeltes nie, ons ken ander gedeeltes uit Johannes, ken ons partykeer nog in ons kop uit, maar in Johannes 16 vers 33 sê die Here, dit sê ek vir julle, so dat julle vrede kan vind in my, hy sê in hierdie wêreld sal julle dit moeilik hê. Hoor weer 'n keer, Johannes 16 vers 33, hy sê, dit wil ek vir julle sê, so dat julle vrede kan vind in my, in hierdie wêreld sal julle dit moeilik hê. Ons moet nie so geskok wees as slegte dinge gebeur nie. Dit voel vir my elke keer as slegte goed gebeur, dan is ons, jy kan nie glo wat nou weer gebeur. God sê vir jou en my, hier, in hierdie wêreld, sal julle dit moeilik hê. Weet julle waar is dit nie moeilik nie? In een van die twee plekke hierna, is dit nie moeilik nie. In een van die twee plekke hierna, wanneer ons oorhede is, dan is dit in die hemel nie moeilik nie. Die ander plek is bietjie moeilik. Ander plek is bietjie moeiliker, bietjie moeilik om stil te staan, is oral warm, aircon werk nie. Maar hier gaan ons dit nog moeilik hê. Maar hy hou aan en hy sê vir ons verder in Johannes 16 vers 33, maar hou moed, ek het die wêreld klaar oorwin. Ons het dit nou so mooi gesing in daardie lied, wat hy gesê het, die dood is dood. Julle het gehoor? Die dood is dood. Oorwin deur die Here Jesus aan die kruis. En daarom dan klink Efesiërs hoofstuk 3, die tweede gebed, so 'n bietjie anders. Hy sê, daarom kniel ek 'n gebed vir die Vader, aan wie die hele gemeenskap van gelowiges in die hemel en op die aarde sy bestaan te danke het. Hoor julle? Daarom kniel ek voor die Vader, en ons het ons bestaan aan hom te danke. Hy gaan verder, hy sê, ek bid dat hy deur sy gees, uit die rykdom van sy heerlikheid, aan julle 'n klomp dinge gee. So God het oorvloed van hierdie dinge, sy rykdom van sy heerlikheid. Dit beteken, dit hou nie op nie. Ek het nou die dag 'n video gesien
van een pa wat met sy twee dogtertjies praat, hy sê vir hulle, julle, ek het nie geld nie. Hulle sê, maar gaan na die geldwinkel toe. Ja, papa, gaan na die geldwinkel toe en kry net nog geld. Hulle sê, maar hoe moet ons, nee, daar by die geldwinkel is baie geld, jy moet net gaan kry. Jy moet net gaan kry. In Afrikaans het ons gesê, geld groei nie op ons rug nie. Daai dogtertjies dinke doen. Dit voel vir my dat ons as kinders van die Here soms dink dat God se rykdom van alles wat hy het net genoeg is vir 'n sekere hoeveelheid mense, dat dit dalk gaan opraak, dat God een of ander tyd vir ons load shedding genade gaan gee. Dat ons beerdkrag gaan kry met die genade van God of die liefde van God of wat ook al, of selfs die krag wat God vir ons wil gee. Dit voel vir my dat ek en jy baie keer sê, weet jy wat, hierdie dinge, hierdie toekoms moet net nie oor my pad kom nie, want ek sal nie genoeg krag hê om dit te kan hanteer nie. Gelukkig is daar in die rykdom van God se heerlikheid nie te min nie. Te min niks. En dan sê hy, uit hierdie rykdom van sy heerlikheid, bid hy in die eerste plek, dat hy vir julle die krag sal gee om innerlik sterk te word. Kyk vriende, spiere is belangrik. Spiere is baie belangrik. Fisiese krag is belangrik. Maar as jy innerlik nie sterk genoeg is nie, dan het ek al van die sterkstes sien vou. Julle weet waarvan ek praat. Julle het dit al in julle eie lewe beleef. Jy eie lewe beleef waar jy voel okay, maar jou kop is net nie reg nie. Jou hart voel gebreek, hy voel stikkend. En dis dan hier in die kop en die hart en so tussen die twee saam, wat ek en jy baie keer nie kan sien vir die lewe nie. Nie kan sien vir die toekoms nie, of wat ook al dalk mag voorlê nie. Ek bid dat hy deur sy gees, uit die rykdom van sy heerlikheid, aan julle die krag sal gee om innerlik sterk te word. Dit voel vir my dat Paulus kon maar hierop ou bid het, want dit voel vir my dit is alles. Maar hy gaan verder, hy bid nog die volgende, iets nog. Hy sê dat Christus deur die geloof in julle harte sal woon. As ek my teologie en hoe ek dink aan alles en hoe ek die Bybel lees moet vasmaak, dan is dit die teologie van die genade van God se teenwoordigheid. Dink net as ek en jy in die toekoms wat ook al vir jou en my voorlê, nooit sal vergeet nie dat waarheen ek ook al gaan en wat ek ook al in die gesig staar, ek is nie alleen nie. God woon hier in my. Hy is hier by my. Kan jy tel? Jy en God teenoor wie ook al is altyd 'n oormag. Jy en God teenoor wat ook al, wat ook al vir jou voorlê, is altyd die meerderheid, is altyd die oormag. En jy het nie God wat by jou staan omdat hy gedink het dat dit so 'n wonderlike idee is om saam met jou in 'n ding te wees nie. Nee, dis genade alleen. So my teologie is die genade van die teenwoordigheid van God. Bid dat hy deur sy gees in die rykdom van sy heerlikheid aan julle die besef gee dat Christus deur die geloof in julle harte sal woon. Die derde ding kry ons eers later, want hy groepeer iets van die liefde saam. En die derde ding is dat jy heeltemal vervul word met die volheid van God.
Dit kan nie anders nie. Die Heilige Gees kom woon nie net in jou vir 'n stukkie nie. Hy bly nie net in jou linkerarm nie. Dat jy kan sê, weet jy wat, en ek stel dit, maak dit belaglik, ne? Weet jy wat, die Heilige Gees bly nou hier in hierdie linkerarm, maar die res van my, jong, daar bly God die Heilige Gees nou nie. Dis nie hoe God die Heilige Gees werk nie. Hy bly in jou, en hy is by jou of nie. En die woord sê vir ons, as Jesus Christus jou verlosser is, dan het jy die Gees van God. Dan is hy by jou. Hy is nie dan op 'n ander plek nie. As jy baie keer droog maak, beteken dit nie hy onttrek jou en hy staan eers langs die pad nie. Nee, jy en ek, as ons sonde doen, doen dit met die Gees van God. Dis wat het so erger maak vir ons, wat die kinders van die Here is. Ons het geen verskoning nie. Ons wil baie keer sê, nee, die duivel het my maak dit doen. Nee, arme duivel, hy is glad nie so krachtig nie. Jy kies om met die krag van God wat in jou is, nog steeds verkeerd te doen. Dis wat het juist nog erger maak, as ek en jy kies om verkeerd te doen met God wat in ons woon. En dan die vierde ding. Ek bid dat hy deur sy Gees en die rykdom van sy heerlikheid aan julle krag sal gee, aan julle sal wys hoe in die, dat julle in die liefde gewortel en gegrondves sal wees. Dat met ander woorde, daar waar jou wortels is, dat jou hele lewe, daar waar jy uitgroei, moet die liefde wees. Dit wat jou standvastigheid gee in die lewe, moet die liefde wees. Ek en jy reageer baie keer uit iets anders uit. Ons leef baie keer uit iets anders uit. Maar dit waarin ek en jy uitleef, vanuit leef, moet die liefde wees. En dan gaan hy verder en beskryf dit. Hy sê, mag jy in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe wyd en ver en hoog en diep die liefde van Christus strek. Met ander woorde, daar is nie 'n einde nie. Ek en jy kan baie keer voel dit vir my so bang wees om ander mense in oorvloed lief te hê. Ons sê baie keer, nee wat, daai een het 'n hart soos 'n taxi. Nee, daar is altyd plek vir nog een. Hierdie is 'n baie beter manier van Here Jesus om vir jou en my te beskryf. Daar is nie 'n einde nie. Hy sê in vers 19, mag jy julle sy liefde ken, liefde wat ons verstand te bowe gaan. Wie van julle is al deur iemand vergewe en jy kan dit nie glo dat daardie persoon jou vergewe het nie? Julle hoef jy hande op te steek nie, dis baie blootstellend. So ek kan maar 'n retoriese vraag. Maar hoor weer, wie van julle is al vergewe en jy kan nie glo dat daai persoon jou vergewe het nie? Dis wat hier sê. Liefde wat alle verstand te bowe gaan. As ek en jy mooi dink, as Jesus Christus jou verlosser is, is jy so vergewe. Jesus kon dit met ons doen. Weet julle hoe sukkel ons om dit met mekaar te doen? So amper asof ons dink dat ek het net soveel liefde om te gee. En dan moet ek vir iemand sê, ag, sorry man, ek het nie nou nog liefde hier in my beursie nie. Ek kan nie nou vir jou 'n ou klein geldjie gee nie, né? Soos wat ons baie keer sê vir die ouens wat ons karre oppas. Ek is so jammer, sorry man. Ek werk net met kaarte. En dan lieg ons, want ons weet ons het R100, ek gaan nie dit vir hom gee nie, né? Ek sien 'n party van julle lag, so julle het ook al gelieg soos ek. Plaas dat hulle jou kommissientjie het, né? Kan ons tap. Weet julle, ons maak dieselfde. Weet jy? Ek dink jy gaan nou hierdie persoon dadelik vergewe nie of wat ook al, of ek
Ek weet nie, die persoon is nog kriewelrig, ek is nog kriewelrig met hom of haar, ek weet nie, dis nie lekker vir my nie, want ek weet nie. En dink net, as die Heere Jesus Christus met jou en my gewerk het, soos wat ons met mekaar werk. Dink net as hy so sikies was met sy liefde. Dink net as hy so suinig was met sy liefde, soos ek en jy. Dink net as hy so suinig was om te vergewe, dan was ek en jy knie diep in die moeilikheid. Maar die belangrikste van hierdie hele gedeelte is die volgende wat in vers 20 staan. My vraag weer, waarvoor sien jy kans in die toekoms? Waarvoor bid jy in die toekoms? Waarvoor? Hoe groot bid jy? Vers 20 sê, aan hom wat deur sy krag wat in ons werk magtig is om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink, aan hom kom toe alle eer en eerlikheid. Hoor weer, ek vraag vir jou, waarvoor bid jy? Waarvoor sien jy kans in die toekoms? Ons Vader, ons hemelse God sê vir ons die volgende, aan hom wat deur sy krag wat in ons werk magtig is om oneindig meer te doen as wat jy of ek bid of dink. Hoe groter ek en jy bid, hoe groter ek en jy dink, God kan nog groter doen. Ons bid so klein, en ek dink ons dink ook so klein. Want ons is bang. Ons is bang om weer teleurgestel te word, of ons is maar net bang, of ons dink maar net klein, ek weet nie hoekom nie. Vandag wil God vir jou en vir my vra, vir hierdie kinders wat ons gedoop het vanoggend, vir ons allemaal wat hier saam is, kom ons hou op om so klein te bid en so klein te dink. Wat het ek en jy om te verloor in elk geval? En ek wil jou uitdaag, vir hierdie kinders wat gedoop is, vir al die kinders wat hier is, vir jouself, maak jy saak hoe jong of oud jy is nie, God wil vir jou uitdaag, om groot te begin bid, om groot te begin dink, tot eer van sy gemeente, van sy kerk, van sy land, want hy is by magte, deur die krag wat binne in jou en my werk, oneindig meer te doen. Amen. Here, dankie dat U so genadig is met ons, wanneer ons so klein bid en so klein dink, wanneer ons nie verstaan wat U alles in ons wil laat losgaan nie, om hierdie wêreld, om mekaar met oorvloedige genade en U teenwoordigheid en liefde van oorvloed aan te durf. Hier is ons Here. Gebruik ons, ons bid dit in Jesus naam. Amen. Lord,
boodskap dra. Hul sal vind wat na u vra. Neem my goud en silver neer. Niks nou my eie meer. Al my kennis en verstaan. My hart vir u tot troon, deur die gees wat in my woon, rig my wil, gevoel en daan, altyd na die wyse raad. Seën van ons Here en gaan leef in sy vrede, maar gaan leef veral in sy vreugde. Die almagtige drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, seën jou vir jou met die wete dat die enigste lewendige God, die Skepper van alles, in jou woon. En dat hy jou die geleentheid gee om met daai krag kans te sien vir wat ook al vir jou voorlê in die toekoms. Van nou af tot in alle ewigheid. Amen. Peace, brother.